Nou gaan ons die voertuie skuif na 'n jaar toe hier buite die dorp wat ons die voertuie gaan bere. Die polismanne ry hier voor ons. Hulle eskort ons nou uit die stad uit. Ja, ek het die voorreg om my eie ou bakkie te ry. Die ander manne is een, die twee kapteins is in die Range Rover. Hier kom ek, kom voor hier agter ons aan. Ja. Ek ry die ou cruiser weer vir die eerste keer in 5 jaar. Ah, het hy sy kilo's 139.000, sy aircon werk, als werk. Nou bietjie houe gevat. Maar ja, so hier gaan ons. Ek kan nie glo ek sit weer in die bakkie in Rwanda nie. Maar ja, het was 'n helse gesukkel, maar ons het die Range Rover gestaard gekry. Op jou einde moes kos ons 'n ander battery gaan insit het. Daai kar het vir ons net pietie gegee. Maar ja, dank Vader, ons is uit. Ons is op pad uit om die voertuie te gaan bere by 'n jaar waar hulle nou gaan staan tot hulle nou maar 'n loubed sal stuur om die voertuie te kom haal. Dankie. Ek wil dit maar net met julle deel. Nou ry ek nou nog ook hier aan die verkeerde kant. Regterkant, hulle ry soos die Amerikaners. Ry aan die regterkant van die pad, maar hierso is nou nog die regterkant, die stuurwiel is ook nog aan die regterkant, so ja, dit maak dit nou nog 'n bietjie triekie, ek sal nou met kop hou. Maar ja, jou wen loop regtig nog mooi. Hy staart uit die sleutel vat toe staart hy. Hy het nie eers twee keer geswing. Olie is op sy plek, water is op sy plek, die bakkie die op 'n ding afgekom, hy is 2000 kilo's terug gediens, die bakkie lyk my, hy het hard gewerk, maar hy is op sy dienste, hy het arm ten minste gediens, klokslag. So ja, vat het maar, so maar hoor wat sê die versekering, waarvoor kan mys om dalk terugkoop, so daar kom hulle met 'n goeie prys, en dan koop ons om terug.